Ons lees die oordeenking vir 17 Oktober uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vandag se gedeelte is Met die lier. En ons teksvers uit Psalm 144 verse 9 en 10, dit klink soos volg: Ek wil tot U eer 'n nuwe lied sing, o God. Tot U eer wil ek sing met begeleiding van die lier. Meermale is die uitkoms van wat ons vir onsself in gedagte het, nie vir God die hoofdoel nie. Vir hom gaan dit oor dit wat in ons hart en ons gees gebeur, terwyl ons wag op die bereiking van 'n ideaal of 'n mikpunt wat ons vir onsself gestel het. Ongelukkig vertel ons kompeterende samelewing vir ons iets anders. Die idee word aan ons voorgehou dat net die heel beste aansoekers vir 'n kursus of 'n pos gekeur word. Daarom moet jy alles in jou vermoë doen om deel van die top 10 of selfs top 3 te wees. Net die beste sportlui word vir 'n span gekies. Net die beste kandidate wen verkiesings of die kandidate wat hulle self die beste kan verkoop. In boeke en films bou die spanning op totdat die held of heldin kry waarvoor hy of sy regdeur beklei het. Dwars deur terugslae en intriges hou ons ons asems op. Maar heimlik weet ons dat die held aan die einde gaan seëvier. In 'n Christen se lewe besef jy dat alles om God se eer draai, ook jou eie groot en klein verwagtinge. Wanneer ons besef dat ons 'n instrument in sy hand is en deel is van sy groter plan, behoort ons soos Dawid 'n nuwe lied te sing. Die wete dat die Here ook my wel en wee in sy groot plan kan gebruik, gee nuwe betekenis aan doodgewone gebeure. Dan kan ek met oorgawe sê: Tot U eer wil ek sing met begeleiding van die lier. Here, dankie dat ek 'n instrument in U hand kan wees. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.